In hierdie video gaan ek vir jou drie nuwe oorspronklike wonderlike idees gee vir Valentynsdag. En as jy nog nie gesubscribe is aan Intiem nie, klik onder op die knoppie, klik sommer op die notification klokkie ook en jy sal nooit 'n video mis nie. Onthou jy hoe opgewonde was jy op Valentynsdag? Ek bedoel nou jare gelede. Dit was soos die perfekte verskoning om 'n kaartjie te stuur of blomme of net 'n verskoning om 'n lekker date te hê of enigiets. En nou is dit soos, gaan ons iets doen vir Valentine's? Moet ons iets doen vir Valentine's? Is hierdie nie net 'n geldmaak storie nie? Dit is nie. Dit is 'n wonderlike geleentheid om julle liefde te deel. En in hierdie video het ek drie idees vir jou wat so anders en so uniek en so oulik is dat jy Valentynsdag weer gaan geniet. Jou eerste idee is om vir mekaar 'n experience, 'n ervaring te gee in hierdie Valentynsdag. So, jy kan enigiets doen. Dink aan 'n barista kursus, dink aan om 'n Harley te huur vir 'n naweek, dink aan skydiving, dink aan warm lugballonrit, dink aan enige iets wat julle nog nie gedoen het nie en wat regtig iets is waarna julle sal uitsien. Dis hoe jy dit doen. Koop 'n mooi fotoraam. Kyk, soos hierdie is soos mooi fotoraam en dan maak 'n goue plaatjie. Op die plaatjie sit jy wat julle gaan doen, tandem skydiving, die datum 17 Februarie 2019 en waar, sê nou maar Teddy se lugveld of Wonderboom lughawe. Enige so iets. Dan as jy die plaatjie klaar het, plak hom vas, draai hierdie toe en gee dit nou vir jou man of vir jou vrou. As daai persoon hierdie oopmaak, kan jy net nie dink wat aan hulle deur hulle koppe gaan gaan. Dit is soos tandem skydiving, gaan ons skydive, verstaan? Dit is 'n verskriklike lekker ervaring en dan neem jy die foto op die dag, sit hom in hierdie fotoraam en dit is 'n memory wat vir altyd gaan hou. So volgende jaar se Valentynsdag gaan julle nog steeds onthou wat julle hierdie jaar gedoen het. Ek gaan julle wys hoe dit lyk as dit klaar is. Hierdie is 'n voorbeeld van wat ek een jaar gedoen het vir Nico. Dit was 'n moeilike tyd in ons lewens. Sy boetie is oorlede in 2006 en net voor sy verjaarsdag. So ek het geweet toe 2007 se verjaarsdag aanbreek, dit gaan moeilik wees en hartseer wees. So ek het gedink, ek moet iets doen wat anders is, wat uniek is, wat hy vir altyd sal onthou, wat iets weer is wat lekkerte in sy lewe inbring. En toe het ek gereël deur iemand, dat hy in 'n Impala soos in 'n jet gaan ry. En ek het vir hom hierdie raam gegee. Dit was toe nog oop en daar het net gestaan Impala 23 Mei 2007 Wonderboom lughawe. So toe hy hierdie geskenk oopmaak, het hy eers gedink hy gaan 'n rooibok gaan skiet en toe hoor hy nee, hy gaan met daai vegvliegtuig soos Top Gun vlieg. En dit was 'n ongelooflike ervaring. So om 'n memory te gee, om ervaring te gee, is dis nou 11 jaar later, 12 jaar later en dis iets wat ons nog steeds onthou. So, idee nommer 1, gee 'n activity, gee 'n experience. Idee nommer 2 is geïnspireer deur een van my gunsteling auteurs, Bob Goff. Bob is die chief balloon inflator. Hy het 'n ballon oral. Kyk, 'n heliumballon maak my net gelukkig. So in plaas van blomme hierdie jaar, hier heliumballonne. Mens kry enigiets. Mens kry soos prentjies en hartjies en lippe en alles wat hulle kan opblaas. Ek het sommer net 3 rooi heliumballonne gekry om vir jou te wys hoe dit lyk. Nou wat jy kan doen is kry nou die wyn en die chocolates en die droë wors en die biltong en maak dit vas hier aan en dan daag jy op by die voordeur. Lui die klokkie. Maak seker jy is nou baie grand aangetrek of baie snaaks aangetrek. En as jou man of vrou nou daai deur oopmaak, dan serenade jy. Dan gee jy hierdie met 'n liedjie wat ek julle nou nie vir julle sal sing nie, maar of 'n liedjie, 'n snaakse liedjie of 'n liefdesliedjie, dan gee jy heliumballonne vir Valentine's. Idee nommer 3 is iets wat vir altyd gaan hou. Greta Wit sê altyd met haar huwelikskampe, sy sê, jy diens nie 'n kar as hy uitmekaar uitval nie, jy diens hom sodat hy nie uitmekaar uitval nie. En dis dieselfde vir jou huwelik. Jy wil seker maak dat jy permanent in jou huwelik belê sodat dit 'n lekker plek sal bly, sodat jy nie by egskeiding gaan uitkom en of een oggend gaan wakker word en dink, wie is hierdie vreemdeling wat maar langs my lê, want ons praat net nie meer soos ons gepraat het nie. Na 12 jaar by Intiem het ons marriage capsule ontwikkel en ek is seker julle almal het al daarvan gehoor. Ons het meer as 400 paartjies al reconnect met mekaar op marriage capsule. Dit is die geskenk wat vir altyd hou en ons het 'n Valentyns aanbod vir julle spesiaal. So kyk onder in die skakel, klik daarop en maak seker jy kry die experience wat nie net hierdie jaar gaan hou nie, maar wat julle veilig gaan hou en liefde gaan gee vir die volgende 50 jaar in julle huwelik, dan sal julle weer iets anders moet doen. Marriage Capsule is vol pret, vol opwinding, vol video's. Dis niks boring nie. Dis iets wat julle saam kan doen, wyn kan drink. Dis net 'n ongelooflike ervaring. So Marriage Capsule is onder, moet dit nie mis nie en word 'n paartjie wat 'n legacy vir julle kinders los van liefde in 'n huwelik. En daar het jy dit, drie maklike idees. Nommer 1, die experience, nommer 2, heliumballonne en nommer 3, marriage capsule wat jou lewe gaan verander. Ons sê altyd it's a game changer for any couple. Gelukkige Valentynsdag. Vier die liefde hierdie jaar, maak 'n nuwe memory. Ons sien julle in die volgende video. Maak seker jy subscribe, daar's 'n knoppie onder en druk sommer die notification button ook en jy sal nooit weer 'n video mis nie. Bye, julle.